Jy sê jy was gister bietjie by Ellis Park om die Lions en die All Blacks te kyk. Yes, what a game. Lions! Let's go Lions! Hold it! Hold it! Go, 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 go! Support, go Lions! Wat was vir jou die hoogtepunt van die game in die aand? Dit was lekker om op Ellis Park te wees. Lions! And we gonna do that tonight. Let's go Lions! Veral vir 'n aandgame op Johannesburg se veld. Dan sê ek net sê ek's Marius selfs. Ek het vanaand hier oor die Lions versus All Blacks, the Test rugby group. The Lions will win tonight on our home ground. Here we go, Lions! Watch, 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 oh yes! En daar was een oomblik waar jy gedink het hulle het 'n try gedruk, toe trek jy jou hemp uit en celebrate, maar toe was dit nie 'n try nie. Lions! Lions! Let's go, Lions! Lions will beat the All Blacks from New Zealand! Lions, Leary goes! Woo! Ja, hulle kon gewen het, maar dit was nog steeds 'n great game. Hoor jy, toe ons aankom, die eerste 5 minute by Ellis Park, toe is dadelik mense wat jou herken en vir jou sê, "Hey, kan ons 'n foto saam met jou kry, 'n video saam met jou kry?" Dis crazy hoe jou, kom ons noem dit maar, fame van Potch na Ellis Park toe versprei het. Let's go, Lions, and let's go, Bokke, ma Bokke, Bokke, na ma Lion, Lion, yes! Yes, ja, nee, ek is bly toe die mense van hulle daar by my kom en sê hulle wil gou 'n videoetjie en 'n foto saam met my hê. Dit het my trots gemaak. So dit was jou heel eerste live rugby game. Meeste van die tyd toe hulle oorskop of hulle te 3 gedruk, dan raak jy so excited, jy trek jou hemp uit. Wat is die gevoel en rede agter dit? Ag, dit is maar net vir blydskap en ek like om dit te doen, want ek is 'n rugby liefhebber en ek gaan bos en ek gaan groot, maar dan trek ek my hemp uit en ek spin in die rond en ek gaan net groot, want ek is trots. Ek like rugby. Mense, ek wil net sê, julle wat net so groot rugby liefhebber is nie. Mense, raak soos ek, 'n groot rugby liefhebber, want rugby, veral vir die manne, weet ek, is dit 'n manne sport. Ja. So, manne, as julle gesien het ek my hemp uitgetrek, volgende keer as julle ook by die stadion is, gaan ook groot en dans, doen 'n passie. Met as daar rugby try gedruk word en gaan net groot. Trek ook julle hemp uit of gaan groot, gaan bos. Dis hy, ja.